Ons kan nie wind sien nie. Ons kan nie sien hoe sterk wind waai nie. Die manier hoe ons bepaal hoe sterk wind waai is om te kyk na die takke van die bome. Net so kan ons nie altyd sien die rede agter mense se reaksie nie. Ons kan net sien hoe hulle reageer. Welkom by die heel eerste episode van Hoop op Straat, waar ons mense op straat die platform gee om hulle storie te deel. Verwelkom, Isabella. Dis die eerste episode van 'n reeks van 5. In hierdie episode gaan Isabella net vir ons 'n bietjie agtergrond gee van wie sy is. Goeiedag. Ek is Isabella. Ek is 'n bietjie skaam, gee vir my. Ja, ek is oorspronklik van Pretoria af. Ja, ek is nou so ja, jaar en 'n half omtrent op straat. Maar ek was ja, ek het seker so 25 jaar lank gewerk voor al hierdie gebeur het. Dit is 'n baie lang journey, maar het is baie interessant geweest. Daar het julle het, guys. Ons kom hier aan die einde van die eerste episode. Niemand kan weer oor begin nie, maar almal kan werk aan 'n nuwe einde. Hoop op straat, liefde en vrede. Mwah.